Hierdie gelykenis vind plaas voor die oë van die hoorders. Ons lees die jong man wat verlore was in die storie het tot homself gekom. In sy gedagtes, hy het onthou die vreugde en die liefde en die vrygewigheid wat hy voorheen geken het. En daar het weer hoop in hom opgevlam, dat hy dit kan waag om terug te gaan na waar hy hoort. So sit Jesus met hulle wat gebrandmerk is as die varke van die gemeenskap. En so het sy teenwoordigheid en sy woorde hoop gevonk in hierdie mense wat geen hoop gehad het nie, wat net die heeltyd deur godsdiens aangekla is en verdoem is. Hulle het weer hoop. Jesus is ons hoop, is die hoop wat die hart van die verlorene weer kom oortuig van 'n toekoms. Jesus wat hier aan die tafel gesit het, was eintlik net 'n voorsmaakie van dit wat aan die kom was, wat sou gebeur 'n paar maande vorentoe. Die lyding en die dood van Jesus was 'n kosmiese oomblik, wat tyd en die hele mensheid omhels het. Hy het gekom na die hart van ons toestand van hopeloosheid en dood. Hy het ons sonde gevat, ons skande, ons toestand, en dit syne gemaak. Ons lees daarvan in 2 Korintiërs 5 en Jesaja 53. Jesaja 53 vers 4 tot 6 sê, nogtans ons siektes, hy het dit gedra, en ons smarte, hy het dit op hom gelaai. Maar ons het hom beskou as iemand wat gekastei word, geslaan deur God en verneder. Hy is egter deurboor oor ons oortredings, verbrysel oor ons sondeskuld. Die straf wat ons vrede bewerk was op hom, en deur sy wonde is daar vir ons genesing. Ons almal het soos kleinvee gedwaal. Elkeen van ons het sy eie koers ingeslaan, maar die Here het ons almal se sondeskuld op hom laat neerkom. Ons lees in 2 Korintiërs 5 vers 14 tot 19, omdat ons tot die insig gekom het, dat indien een vir almal gesterf het, almal dan gesterf het. En hy het ter wille van almal gesterf, sodat die wat leef nie meer vir hulle self sal leef nie, maar vir hom wat ter wille van hulle gesterf het en opgewek is. Gevolglik ken ons van nou af niemand meer na sy uiterlike nie. Selfs al het ons Christus eens na die uiterlike leer ken, ken ons hom nou nie meer so nie. Daarom as iemand in Christus is hy 'n nuwe skeping. Die ou dinge het verbygegaan. Kyk, hulle het nuut geword. En dit alles kom van God af, wat ons deur Christus met homself versoen het en aan ons die bediening van die versoening gegee het. Dit bestaan daarin dat God in Christus die wêreld met homself versoen het, deur hulle nie hulle oortredings toe te reken nie, en hy het aan ons die boodskap van versoening toevertrou. Ons goeie het ons skuld en ons gebreekte verhouding met die Vader op hom geneem, en in sy opstanding het hy ons gelei uit na 'n nuwe lewe van vryheid van sonde en omarming deur die Vader, wie nog nooit gestop het om ons lief te hê nie. Dit is baie betekenisvol om die ontwaking van die jong man te beskryf, wat daar tussen die varke gesit het. Jesus het gesê dat die jong man sou sê, ek sal opstaan en na my pa gaan. Hierdie woord opstaan is 'n spesifieke Griekse woord wat opstanding uit die dood beskryf. Dis 'n snaakse woord wat beskryf dat jy opstaan om te reis na die Vader. Ek glo Jesus het met opset hierdie woord in sy gelykenis gesit, want hy het geweet, hy gaan opstaan uit die dood, dat hy uit die dood sal stap, weg van Satan se tirannie. En Jesus het dit nie net vir ons gedoen nie, hy het dit as ons gedoen.
Hy het ons saam met hom geneem in die dood in, en saam met hom geneem toe hy opstaan. Hy het sy storie, ons storie gemaak, sodat sy storie ook ons storie kan wees. En so met hom wat uit die dood opgestaan het, is ons weergebore as 'n nuwe skepsel en vir verhouding met die Vader. Die woorde van die Vader vir sy seun wat teruggekom het ook soveel betekenis en sou nie by die aanhoorders van die storie verbygegaan het nie. Hy het gesê, hierdie seun van my, en hierdie echo, die woord van die Vader vir sy seun Jesus, op meer as een geleentheid. Ons lees in Matteus 3 vers 17, en met eens het 'n stem uit die hemele gesê, dit is my geliefde seun, oor wie ek my verheug. Matteus 17 vers 5 sê, terwyl hy nog praat, het 'n helde wolk skielik 'n skade weer oor hulle gegooi, en kyk, 'n stem uit die hemel sê, dit is my geliefde seun, oor wie ek my verheug. Luister na hom. Psalm 2 profeteer oor Jesus in sy opstanding en opvaarding na die hemel met die volgende woorde in Psalm 2 vers 7. Ek wil die vaste besluit bekend maak. Die Here het vir my gesê, jy is my seun. Vandag het ek jou verwek. Ook in van die eerste preke van Paulus word hierdie vers van Psalm 2 verklaar, toe Paulus praat oor die opstanding van Jesus. Ons lees in Handelinge 13 vers 32 tot 34. En ons verkondig aan julle die goeie boodskap dat God die belofte wat aan die voorvaders gemaak is, vir ons, hulle kinders, vervul het, deurdat hy Jesus laat opstaan het, soos daar in die 2de Psalm geskryf staan, jy is my seun, vandag het ek jou verwek. Die seun het ons kom soek, hy het ons gekry. Ons moet nou tot ons sinne kom, soos Lukas 15 vers 17 sê. En nou kom dieselfde Jesus binne ons gevalle lewens in vandag. Hy spreek direk in ons donker en gebroke gedagtes in. En deur hierdie storie kom deel hy met jou sy kennis oor die Vader. En hy kom verseker vir my en vir jou, dat die Vader ons onvoorwaardelik liefhet. Hoor gou, hy kom verseker ons dat net soos die Vader hom, Jesus, liefhet, so lief het hy vir jou. En hy kom verseker ons dat Vader se arms van liefde oop is om ons te ontvang en ons vas te druk teen sy bors vir 'n fees. Hy wil dit doen. Hy wil jou gryp. Hy wil jou vier. Hy wil bly wees oor jou. So kom Jesus ook vandag en verseker ons dat hierdie martelende stem wat ons al die jare gehoor het van die aanklaer, jy is skuldig, jy is sondig, jy is nie aanvaarbaar nie, jy is nie geliefd nie, jy is nie goed genoeg nie. Dit is nie die barmhartige, deernisvolle, liefdevolle, medelydende stem van die Vader nie. Ons is nie aangekla of veroordeel of verdoem nie, maar geliefd, vergewe, aanvaar, net soos wat Jesus is. En dit is ons ware identiteit. Dit kan weggesteek wees agter mure en skanse en maskers wat jy met tyd opgebou het, wat godsdiens opgebou het. Maar hoor vandag, jy is die een wie Jesus gekom soek het, en gevind het, gered het, verlos het, omdat jy oneindige waarde het, wat die liefde van die drie-enige God op jou geplaas het. So Jesus het jou gevind, hy het by jou aangesluit in jou donkerte, en hy het jou huis toe gebring vir die Vader se omhelsing. Dit het hy gedoen deur sy opstanding
en sy opvading na die hemel. En die Heilige Gees is die teenwoordigheid van Jesus, nou teenwoordig met jou, om jou oë oop te maak, sodat jy kan opstaan en die omhelsing van jou Vader kan beleef. Hierdie Vader, wat jou nog altyd agterna gesit het, al die dae van jou lewe. Kom ons bid. Hemelse Vader, Abba, ek dank U vir U perfekte en onvoorwaardelike liefde vir my, en dat U dit openbaar het in Jesus. Dankie dat U vir my gewys het dat ek die grootste waarde het vir U, groter as wat ek in my wildste drome sou kon verbeel. Herinner my, vertel my weer en weer in die diepte van my siel, van U liefde vir my, en die waarde wat U op my lewe geplaas het. En maak my oë oop, om te sien dat in Jesus my verlede, die teenswoordige, die toekoms, onlosmaaklik in U hanteer is. Maak my oë oop, sodat ek myself kan sien, soos U my sien. Heilige Gees, getuig met my gees, dat ek een is met Jesus, en saam met Jesus, behoort ek aan die Vader vir ewig. Wees asseblief my krag, en maak my dapper, om oral te wandel en U lewe te vergestalt, om U liefde te skyn, te gee, in Jesus naam. Amen.